gesels met Christus Strydom van CSN en natuurlijk uit een kliënt saamgebring, Angela Crawford. Angela, ek skop sommer met jou af. Jy het, vandat jy die CSN-program begin het, een ongelooflike 104 kilogram verloor. Baie geluk daarmee. Wow. En jy het een maag geword ook, en jy het baie geluk daarmee. Dankie. Wat het jou laat besluit om gewig te verloor? Ek was vastgevang in my eie lichaam. Ek was moedeloos met my ongezonde leefstijl. Ek was bang om in klerewinkels in te stap, want ek het geweet niks gaan my pas nie. Ek het die keuse gemaak om vry te wees en my lewe terug te neem. En CSN het dit vir my gebied. Dit is merkwaardig, 104, dis een paar mense. Is dit 2 of 3? Twee. Hang af of het kinders is of groot mense. Christo, jy het al ongelooflike geklomp mense gehelp om sukses te behaal op julle program. En in ons met die kijkers gedeel ook. Hoe laat het jou voel om te weet te help so baie mense om hulle lewens drasties te verander? Hello, is dit lekker eintlik. Ek voel nederig, dankbaar en trots. Dat ek in my lewe die voorreg kon hê om self te kon sien hoe CSN geskiedenis kon maak om in die wêreld kliniese wetenskaplike studies aangeteken te kon word as die eerste en enigste produk en dieetinterventie in die wêreld ooit wat diabetes en verwante siektes kon omkeer en insulienverbruik op dieselfde diabetes kon verminder en selfs noodgedwonge moes heeltemal elimineer. Twee wêreldsuksesfilms wat nou nog kort uitgesaai word op die Discovery Channel oor ons limfedeem wêreldsukses. Dan die rekord gewigverlies, vetverlies van 104 kg in 60 dae deur die Toei van de Merwe. Die metaboliese navorsingsentrum van die Universiteit van die Vrystaat wat in my naam gekry het. My missie op die aarde is vervul en voltooi. 'N produk is gebore wat wêreld kan vrymaak van die grootste wêreldplaag, diabetes en vetsig. Duisende mense het kon ek sien, kon weer lag, kon weer loop en was weer gesond. En ek sê dankie vir die wetenskaplikes, die professors en die dokters, Dr. Ferreira vooral, wat my bygestaan het deur hierdie proses en vertrou het. Sjoep. Hier sit sy, en 60% ligter. In fact, terug na jou toe, jy is die bestuurder van die bekende Sangiro Lodge, wat een baie veel eisende beroep is. Hoe is jou lewe nou anders en hoe bestuur jy jou dag anders nou wat jy soveel gewig verloor het? Ek het baie meer energie, ek het baie meer selfvertroue, ek is meer gefokus op my werk. Ek was altyd skaam en teruggetrokke en ek het probeer wegkruip van die samelewing. Nou kan ek nie wag om my gaste te verwelkom nie en thuis te laat voel nie. En ek is net 'n nuwe mens. Christo, vertel asseblief vir die kykers vinnig van die 10-dag detox plan en watter tipe resultate hulle kan verwag. Kyk, dis die mirakel van die wêreld. En hy is nou daar vir die wêreld om homself te genees. Maar wat ek vir jou wil sê is, mense kan tussen 5 en 10% van hulle liggaamsmassa verloor in die eerste 10 dae. Op die detoxprogram? Ja, en die meeste mense klim van hulle insulien af in die tyd. Sjoe, voor ons moet wy, Angela, wat 'n raser jy vir mense gee wat gewig wil verloor en natuurlijk sal jy CSN aanbeveel? Doen dit net en doen dit nou, maak die besluit. CSN is 'n maklike leefstyl om te volg, die produkte is 100% natuurlik, jy raak nie honger nie. CSN het my lewe verander en dit kan dit verander ook doen. Dit werk en ek is 'n lopende getuie. Jy is 'n wonderlike getuie, baie, baie, baie geluk, baie sterkte ook met moederskap en dankie dat jy weer hier was vandag, Christo.